Ons luister na die Here se woord. Uit Efesiërs 4. Ons gaan fokus op vers 7 tot 13. Maar kom ons lees die hele hoofstuk. Of vanaf gevul tot by vers 16. Vers 1 tot 16 gaan ons lees. So Efesiërs 4 dan. Ek vermaan julle dan, ek, die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. Daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Maar dit, hy het opgevaar, wat beteken dit anders as dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde? Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het, bokant al die hemele, sodat hy alles tot volheid kan bring. En hy het gegee, sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heilige toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, zodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en jene weer gedraai word door elke wind van lering, door die bedrieërij van die mense, door sleeheid om listig tot dwaling te bring, maar, terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, namelijk Christus, uit wie die hele lichaam goed saamgevoeg en saamverbind deur die ondersteuning wat elke lid gee, volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Ons lees tot daar, uit die Here se goeie woord, en ons gaan vanavond kyk na artikel 31 van ons belydenis. Die opskrifie is die ampsdraers van die kerk. Ons bely uit die skrif. Ons glo dat die bedienaars van die woord van God, die ouderlinge en die diakens tot hulle ampte verkies moet word deur middel van 'n wettige verkiesing deur die kerk, onder aanroeping van die naam van God en in goeie orde soos die woord van God leer. Daarom moet elkeen terdee daarteen waak, om hom met onbehoorlike middele in te dring. Hy moet wag, totdat hy deur God geroep word, sodat hy van sy roeping oortuig kan wees en sekerheid kan hê, dat het van God kom. Verder, wat die bedienaars van die woord betref, hulle het op watter plek hulle ook al mag wees, een en dieselfde mag en gesag, omdat hulle allemaal dienaars van Jesus Christus is, die enigste algemene opsiener en die enigste hoof van die kerk. Verder sê ons, met die oog daarop dat die heilige bevel van God nie verkrag of geminag sal word nie, dat elkeen vir die bedienaars van die woord en die ouderlinge van die kerk besondere achting moet hê, ter wille van die werk wat hulle doen, en sover moontlik sonder murmurering, twis of tweedrag in vrede met hulle moet saamleef. Ons lees tot daar ons belydenis.
ons gaan kyk na hoe die Here dit vir ons wys in Efesiërs 4 vers 7 tot 11, 7 tot 13. Nou weer eens, ek klink hierdie artikel vir ons dalk baie na 'n koue, droë artikel wat bedoel is vir die amptdraers. Dis nie eintlik vir die hele gemeente nie. Maar dit is. Hierdie is deel van God se raad, sy woord, en dit is daarom nuttig om ons volmaak te maak, toegerus vir elke goeie werk. Ons moet hierdie hoor. Want dit wys ons hoe ons na ons herder se stem moet luister. Deur middel van manne wat hy kies. Ons het nou laasweek by artikel 30 ook daarna gekyk, God gebruik persone om sy kerk te regeer deur sy woord en gees, en daardie persone het ampte. Nou, ons moet dus luister na manne wat Jesus preek, wat God geroep het op sy manier wat hy in sy woord beveel. En dis dan nou die skuif van die fokus van laasweek af, skuif ons na, ons luister na manne wat Jesus preek, wat God geroep het, op sy manier, wat hy in sy woord beveel. So hier in Efesiërs 4, praat Paulus uit Psalm 68, wat ons net nou gesing het. En die Here word daar beskryf as hierdie magtige krygsman. Here nou Yahweh, daar in Psalm 68. En Paulus sê, dis Jesus. Jesus is Yahweh daar in Psalm 68. Hy kom as hierdie koning wat die vyand verpletter het en nog sal verpletter. Vers 22 van die Psalm sê, gewis, God sal die kop van sy vyande verbrysel. En dadelik, mis jy nou teruggedink het aan Genesis 3 vers 15, hy sal die kop van die slang vermorsel. En hierso is hy, die koning, die God van Israel, sal dit doen, en hy het dit gedoen. En hy sê net, hierdie koning is nie net koning van 'n stad, wat al in sy stad inkom en sê hy het oorwin nie. Hy is koning van konings. Dit sê die Psalm ook. Almal sal voor hom buig, almal sal geskenke bring, want hy verlos die gevangenes van sy volk uit die hand van sy vyande. En dit bring hierdie beeld van hierdie koning wat in sy stad instap en daar's net gejubel, dis gejuig. Jy kan nie eers die ou langs jou hoor praat as jy 'n gesprek wil voer nie. Dit is 'n gejuig van dankbaarheid. Hier is die koning. Die koning het die veldslag gewen. En saam met hierdie oorwinning is daar hierdie skatte en skatte en skatte wat volg in die treintjie wat kom agterna hierdie koning, en die verlostes op 'n streep, die gevangenes en die gevangenes van die vyand, en dan kom dit nog geskenke, en dit is in dankbaarheid, en aan die ander kant is daar nog geskenke van vreemde konings, want hulle vrees hierdie koning wat alles oorwin het. En nou kom Paulus en hy werk met hierdie psalm wat sê Jesus het in die hoogte opgevaar en hy die gevangenes weggevoer. Hy sê in vers 8, haal hy vers 19 aan van Psalm 68, maar hy interpreteer dit ook bietjie verder. Die vers in die Psalm sê, in ons Bybels, U het opgeklim na die hoogte, U het gevangenes weggevoer, U het geskenke geneem, ontvang onder die mense. Paulus haal dit aan as, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Hoor julle die verskil? In die psalm is dit, hy het geskenke ontvang. Paulus haal dit aan as, hy het gawes aan die mense gegee. Hoekom doen hy dit? Op beslis nie omdat hy die Ou Testament verkeerd verstaan het nie. Maar hy verstaan dat Jesus se oorwinning om alles gee en daarom ook die mag om gawes te gee.
Hy het al die skatte weggevoer van die vijand af, wat ook regtig sy eiendom was, en daarom kan hy nou sy eiendom uitdeel, soos hy wil, maar is ook verder as dit. Kolossense 2 vers 15 sê, oor die oorwinning, hy het die owerhede en die magte uitgeklee, owerhede en magte wat teen hom in opstand is, het hy uitgetrek en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur oor hulle getriomfeer. Hy het die magte van Satan oorwin. En daarom gee die Vader nou vir hom alles. Psalm 2 vers 8 sê, die Vader sê vir die Seun, ek wil nasies gee as die erfdeel en die eindes van die aarde as die besitting. Daarom besit Jesus nou alles, want hy het alles oorwin. Maar het gaan nog verder. Toe Jesus opgevaar het as oorwinnaar, het hy nog iets gebid van sy Vader, sê Johannes 14 vers 16, die Heilige Gees. Die Vader het die Gees gegee, want hy het oorwin, en deur die Gees kom die gawes van die Gees, die Geestes gawes. En daarom was Pinkster in Handelinge 2 hierdie so groot gebeurtenis, dit het gewys, Jesus regeer, en die uitstorting van die Heilige Gees is die bewys daarvan, want die Jesus het sy Vader gebid na sy oorwinning, hy het opgevaar in die hemel as oorwinnaar, krygsman, en hy het die Gees ontvang en deur, en hy het die Gees uitgestort, en 3000 siele is gered, daar was die bewys, Jesus is koning, hy regeer sy kerk deur sy woord en Gees, hy het regtig oorwin. Nou, om die grootheid van die omvang van sy oorwinning en heerskappy verder te onderstreep, sê Paulus, maar dit, hy het opgevaar, wat beteken dit anders as dat hy ook eers neergedaal het in die onderste dele van die aarde? Hy wat neergedaal het is dieselfde as hy wat opgevaar het bokant al die hemele, sodat hy alles tot volheid kan bring. En hierdie sê nie, Jesus was in die hel nie. Dit is nie wat die onderste dele van die aarde beteken nie. Hierdie sê net, hy was regtig dood. Hierdie wys die type oorwinning wat Jesus behaal het. Hy het die dood oorwin. Hy het daar in die graf verneder tot die dood toe. Die groot slang, die Leviathan, sy kop vermorsel. En getriomfeer, sodat hy kan sê, ek kan lewe gee. Hy die dood oorwin, die grootste vijand, sodat hy die grootste geskenk kan gee, lewe. En dis precies wat hy gedoen het, en wat hy nou nog doen vir sy gemeente, as hy gawes gee. Hy gee lewe. Vers 12 en 13 sê, hy het oorwin en hy gee gawes om die heilige stoeteris vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus, tot het allemaal kan kom, tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Hierdie is regtig groot. Gawes en ambte in die gemeente is nie maar sommer net nie. Jesus is dood en hy die dood oorwin, sodat dit kan plaasvind. Sodat daar ambte in die gemeente kan wees, sodat daar lewe in die kerk kan wees. Kyk wat die prys was, Jesus is dood. Kyk wat die oorwinning was, Jesus het die dood aan 'n ketting hier aangebring. En kyk wat sy doel, sodat ons hom kan ken, en hom kan beter kan dien in volwassenheid. En Jesus sê vir sy Vader in Johannes 17 vers 3, dit is lewe, die ewige lewe, dat hulle u ken. So Jesus oorwin die dood, sodat ons kan lewe, en hy doen dit, deurdat hy ambte gee in die kerk. Sodat ons hom ook beter kan dien in volwassenheid. Hierdie is net so goed. Hierdie onderstreep net ons Here Jesus se goedheid vir ons, wat ons kom was met soveel sorg,
En daarom is die oorweging van gawes, alle gawes, maar ook oorweging van gawes wat bevestig moet word in 'n amp in die gemeente, so belangrik. Ons kan nie dit net los vir volgende dag, volgende week, om daaroor te dink nie. Ons moet elkeen dink en ondersoek en vra na watter gawes Jesus gee en hoe ek die gemeente kan opbou deur dit wat Jesus gee deur sy gees. En dan spesifiek vir die dienswerk in 'n sekere amp. Romeine 12 sê, jy moet nie van jouself meer dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar jy moet daaraan dink om besadig te wees na die maat van geloof, soos God dit aan elkeen toebedeel het. So ons moet dink oor wat God gee in die gemeente. Dalk roep die Here jou, jy moet luister. En dit is ook vir almal belangrik, selfs al word almal nie in die amp bevestig nie, word almal deur die amp te bevoordeel. Dis wat Jesus ook sê in vers 12 en 13, nadat hy sê, so uit sommige gee as hierdie ampte in die kerk, so dat die gemeente opgebou kan word. So daar is hierdie ampte, so dat die gemeente opgebou kan word, en daarom is die ampte vir almal belangrik. Almal word bevoordeel deur daardie spesifieke gawes. Maar goed. Jesus het opgevaar en hy heers as koning en hoof van sy kerk. Dit het ons nou gesien en dis die vertrekpunt van Paulus. Dit het 'n paar implikasies. Dit is 9 goed wat ons hier moet raak sien. Eerstens, hy gee gawes en stel ampte in. Ons kry dit in vers 7 en vers 11, maar aan elkeen van ons is die genade gegee volgens die mate van die gawe van Christus. So, hy gee gawes in vers 11, hy het sommige gegee as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, ampte. So wie gee dit? Jesus. Hoekom gee hy dit? Want hy het opgevaar na Jesus as koning en hoof van die regterhand van God in die hoogte, in majesteit en eer, net hy het oorwin, en daarom kan net hy gawes en ampte gee. Nou is die vraag, moet alle gawes bevestig word in 'n amp? Paulus noem net 'n paar ampte hier wat daar in die kerk was en is. So, is dit die enigste gawes wat daar is? En hoe onderskei ons tussen die gewone gawes in die gemeente en gawes wat dan bevestig moet word in 'n amp? Wel, ons kyk na die Nuwe Testament as geheel. En ons sien daar 'n sekere gawes wat openlik erken is in die gemeente of bevestig is. Eenkant gesit is vir 'n spesifieke werk en dit is die gawes van woordbediening, regering en fisiese versorging of dan die bevestiging daarvan in die ampte van woordbedienaar, regerende ouderling en diaken. En ons kry dit veral in 1 Timoteus 3 en Titus 1 wat wys dat die gawes bekend moes wees in die gemeente en die persoon wat nou daai gawes het moet bevestig word en moet amptelik wees dat die persoon daai gawes het. Maar ons gaan nou kyk na hoe iemand in daai ampte kan inkom. Net eerstens, Jesus gee gawes en hy stel ampte in. Tweedens, hy gee verskillende gawes. Nie almal kry dieselfde gawes nie en ook nie in dieselfde maat nie. Vers 7 sê dit ook. En daarom is daar geen grond vir jaloesie nie. Dit wat ek het is gegee. Dit is 'n gawe. Daarom as ek
dit ook nie ontvang het nie, is daar ook nie rede om te kla nie. Dit is nie iets wat verdien word nie, dit word gegee. Hoekom? Want Jesus is hoof en koning van sy kerk, ek is nie. Hy besluit wat die beste is vir sy kerk, en nie ek nie. Daarom werk ons ook met wat hy sê oor die vereistes van die ambte. Ek kan nie sê, soos werk wat gedoen moet word, hier is nie een man in die gemeente om dit te doen nie, daarom gaan ons vrouwe bevestig. Nee, Jesus gee gawes, hy weet wat die beste is vir sy gemeente. As daar werklik nood is, is die probleem dalk eerder ongehoorsaamheid en laksheid aan die manse kant. Die probleem is nie by Jesus wat per ongeluk sy woord vir ons verkeerd gegee het nie. Die derde ding wat ons moet sien, in Christus word alle ambte en gawes saamgevat. Hy is die apostel, die groot apostel sê Hebreërs 3 vers 1, hy is ons herder, Johannes 10, hy is ons opsiener of biskop of ouderling, 1 Petrus 2, hy is die een wat dien as 'n dienskneg, Filippense 2, hy is die absolute regeerder in sy kerk, Efesiërs 1 sê, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. En dit sê, alle gawes en ambte vloei uit die rykdom uit van wie hy is. As ons die ambte sien, dan moet ons vir Jesus sien. Ons moet Jesus sien wat het gee. Ons moet sy rykdom en sy skoonheid en sy goedheid vir sy gemeente sien. Wat met soveel moeite sy gemeente kom was met die waterbad van sy woord en hy gee manne om dit te doen. Ons moet hom sien wat ons sorg in die fynste detail vir ons sorg. Vier. Hierdie beteken ook, dan in al die gawes is daar eenheid. Alle gawes vloei uit Jesus uit en hy gee dit, daarom hy bewerk eenheid in sy liggaam wat ons moet soek en onderhou deur die gawes wat hy gee. Nou, hierdie eenheid word nie deur ons bewerk nie, en daarom kan ons kerkstrukture oprig en kommissies en komitees hê tot ons blou is in die gesig en ons gemeente is lam gelê en ons is uiteindelik dood met 'n museum oor wat fossiele uitstal. En dit sal nie eenheid bewerk nie. As Christus dit nie werk nie. Christus bewerk eenheid. Ons taak is nie om eenheid te bewerk nie, maar om die eenheid wat gegee is, wat bewerk is, te hou deur die gawes wat hy gee. Christus bewerk eenheid deur almal saam te voeg in een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. En hy doen dit, onder andere in die eerste plek, deur die gawe van woordbediening. Maar die woordbediening werk ook vrug, wat verder daar die eenheid wat bewerk is, bou, onderhou. Vrug van naaste liefde en bediening van mekaar met die gawes wat God gee in die gemeente. So is daar die vrug van ons wat mekaar bedien met die gawes wat Jesus gee. En ons vra dalk baie keer, maar ek weet nie watter gawes het Jesus gegee nie. Hoe weet ek watter gawes het hy gegee? Want ons dink die gawes is hierdie apostel en profeet en evangelis en herders en leraars. Ons dink dis net evangeliste wat of sendelinge wat gawes het.
Ik kan net vragen, wat kan ik doen? En hoe kan ik mijn broer en zuster daarmee dien? Want ons is niet in het kerk op een zondag nie. Van karre recht maak en strijk tot prediking, Christus gee dit, zodat zijn gemeente opgebouw kan worden. En dis dan die vijfde ding wat ons moet raak sien, hy gee gawes om zijn gemeente op te bouwen. Vers 12. Die opbouw is deur gawes. En baie belangrijk, dit is in die eerste plek, die gawes wat woord verkondig. Dit is waar die ambte van vers 11 allemaal in gemeenheid, is allemaal ambte wat die woord verkondig om die gemeente op te bouwen. Kijk wat sê vers 11, hy het sommige gegee as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Dit is allemaal ambte wat die woord verkondig het, wat op mekaar gevolg het in die kerkgeschiedenis, daar in die vroeë kerk. En uiteindelijk sien ons in die rest van die Nieuwe Testament, die herders en leraars is die wat geblei het. Maar wat is die doel van al die ambte? Om die heiliges toe te rus. Om die kerk op te bouwen. Die lichaam van Christus op te bouwen. Dus in die eerste plek, die gawes van woordbediening. So, gemeente opbou en groei en regruk en selfstandig wees of wat ook al kan net gebeur as daar bevestigde gawes is wat prediking gee in die gemeente. So gemeente opbou gaan nie in eerste plek kom as daar dopperspele en fondsinsamelings en saamstap in die Drakensberge is nie. Jesus doen dit deur die gawes van prediking. Dit is hoe ons gaan groei in kennis van Christus, waarvan vers 12 praat, om hom meer en meer te kan ken, regtig in verhouding met hom, en as ons hom meer ken, dan gaan hom meer eenheid wees, en dit is hoe Jesus dit wil doen, hy gaan preek, en ons ken hom, en ons ken daarom mekaar ook beter. Dit is hoe ons al hoe meer met mekaar gaan praat oor die prachtige, almachtige, oorwinnaar koning. Dit is hoe ons meer volwassen gaan word, sê vers 12. Alle gelowiges word op hierdie manier bevoordeel in die kerk. Almal word die gawes wat Jesus gee in die kerk bevoordeel om meer volwassen te word. En weer eens, hy beloof het vir sy kerk, daar in vers 12 en 13, so ons kan nie jaloers of ondankbaar wees as dit nie ons is wat die gawes ontvang nie. Want Jesus beloof, ek sal bevoordeel word, opgebouw word deur die ambte wat hy wel gee aan my broeder. Dat is nog een doel van Jesus wat die gawes gee, wat ons op 'n ander plek kry, wat ons hier kan aflei, hy gee gawes sodat hy geëer kan word. 1 Petrus 4 vers 10 en 11 sê, naarmate elkeen een genade gawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien, soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. As iemand spreek, laat het wees soos woorde van God. As iemand dien, laat het wees soos uit die kracht van wat God verleen, sodat God in alles verheerlik kan word deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die kracht toekom tot in alle ewigheid. Hy gee gawes, sodat ons hom kan verheerlik. Dit gaan daarom nie oor die persoon wat die gawes het nie, maar oor die persoon van Christus. Die gawes is allemaal daar, sodat ons Jesus kan sien, en nie mense nie. De sesde ding, wat ons moet sien, omdat hy gawes gee, moet het op sy manier gewys word. Hy is die gewer daarvan, so dit kom op sy terme.
ons bely, ons glo dat die bedienaars van die woord van God, die ouderlinge en die diakens tot hulle ambte verkies moet word deur middel van 'n wettige verkiesing deur die kerk, onder aanroeping van die naam van God en in goeie orde soos die woord van God leer. Daarom moet elkeen terdeë daarteen waak om hom met onbehoorlike middele in te dring. Hy moet wag totdat hy deur God geroep word, sodat hy van sy roeping oortuig kan wees en sekerheid kan hê dat dit van God kom. Elkeen kom nie maar op sy eie manier en sê ek is in die ambt nie. Hebreërs 5 vers 4 sê, niemand neem die waardigheid van homself nie, maar hy wat deur God geroep word. Niemand kan in die ambt kom omdat hy homself roep nie, God roep hom en God roep op 'n sekere manier. Ek kan nie net sommer hier opstaan en sê ek het die gawe om te preek en begin ek te preek nie. Dit sou chaos veroorsaak en God is 'n God van orde en daarom moet dit in goeie orde gebeur. En daarom moet ons die bevestiging van die gawe in die ambt doen soos hy sê. So eerstens, moet die gawe wat Jesus gee vir 'n persoon sigbaar wees in die gemeente. En dan moet dit ook toetsbaar wees. Met ander woorde, dit moet openbaar wees, mense moet kan getuig, mense moet kan sien van die persoon se lewe en sy gawes, spesifieke gawes. Die gemeente moet kan beoordeel of hierdie broeder werklik die gawe het. Ons sien dit in 1 Timoteus 3. Tweedens, die broeder moet gewillig wees. Hy moet die amp begeer, sê in Timoteus 3 vers 1. Hy moet het begeer omdat God hom roep as, omdat hy sy skepper en verlosser wil dien en nie omdat hy deur mense gesien wil word nie. Hy moet het begeer omdat hy 'n roeping ontvang. 'N innerlike roeping. En hoe gaan jy weet of jy 'n innerlike roeping ontvang het? Wel, jy gaan kyk na nugter kyk na die gawes wat God gee. Maar omdat ons almal sukkel met dowe lense as ons na onsself kyk in ons sonde en subjektiviteit, gaan ons ook luister na wat broers en susters sê om ons. Gaan luister na Godvreesende mense se raad. En so gaan jy jou herder se roepstem hoor ook deur ander skape wat na jou toe kom met iets dalk soos sjoe broeder, jy die woord van die Here regtig prakties uitgelê. Ons het dit gesien toe ons saam met julle huisgodsdiens gehou het. En dan gaan jy nie dit gaan op een persoon se getuienis nie. Jy gaan meer bevestiging afwag van ander gelowiges. En hierdie getuienis gaan dan die gewilligheid en innerlike roeping versterk. So eerstens, die gawe moet openbaar wees, toetsbaar wees, sodat die gemeente dit kan beoordeel. Dan moet 'n gewilligheid wees, 'n innerlike roeping met getuienis. En dan baie belangrik, jy in die gemeente moet werk met God se standaard. Net omdat jy dalk nie tot bekering gekom het en baie opgewonde is nou oor prediking, beteken dit nog nie dat jy noodwendig geroep is om die woord te verkondig nie. Ons sien dit baie. Mense wat dalk skielik tot bekering kom en dan is ek ywerig vir die Here se woord en die verkondiging daarvan, maar en dan kom hy op nie die regte manier nie, kom dring hy hom in die amp in. Voordat jy dalk 'n droom gehad het, beteken dit nie dat jy geroep is in die amp nie. Ook nie omdat jy in jou binnenkamer so besluit het, is jy geroep in die ambt nie. Die gewilligheid of begeerte gaan ook volgens Jesus se standaard
En nie omdat jy dink dit sal werk, of omdat jou pa of jou ma hierdie groot wens gehad het, dat jy amptenaar moet wees nie, of selfs dalk wil jy meer geestelik wees, en daarom dink jy dit sal goed wees as ek in 'n amp kan wees. Dit is nie 'n rede om in die amp te wees nie, of dalk dink jy te veel van jou gawes, of jy wil deur mense gesien word en eer ontvang. Dit is 'n onheilige begeerte om jouself bo Christus te stel in die heerlikheid wat net hom toe kom te wil steel. Jy kan ook nie in die amp begeer, die amp begeer omdat jy dink dis min werk nie. En ek en Josef en Freek, ons moet onsself hier ondersoek na al hierdie verskillende motiewe, bose motiewe, om in 'n amp te wil dien, maar ook enige iemand wat moontlik in die amp in die toekoms wil dien. Maar goed, gawes en gewilligheid is nog nie genoeg nie. Innerlike roeping is nie genoeg nie. Daar moet ook uiterlike roeping wees. Hy moet gekies word tot die amp, en dan ook amptelik erken word daarin, of bevestig word. En dit is uiteindelik die gemeente wat dan kies, of die ouderlinge wat die gemeente verteenwoordig. En die gemeente kies ook saam, as daar 'n tyd van toetsing is, daar is enige besware nie, dan kies die gemeente saam. En ons sien die beginsel in Handelinge 1, waar Matthias gekies is as apostel. Dis met die lot, maar dan staan al, hulle het hom gekies. Handelinge 6, daar 7 manne in die amp verkies, en dan een kant gestel, afgesonder deur die handoplegging. Dit is in die openbaar as hulle bevestig hulle gawes. Paulus en Barnabas is afgesonder vir hulle werk deur die kerk in Antiochië. Hulle is bevestig. Wat ons sien is dat die bevestiging deur die kerkraad moet geskied. Nie een ou nie, deur die kerkraad. En hierdie verkiesing dan van die gemeente word in totale afhanklikheid van God gedoen, omdat ons weet ons is feilbaar. Ons kan ook hierdie man se gawes verkeerd lees. Maar ons doen dit ook deur aanroeping van die Here se naam, omdat ons wil erken Jesus is die gewer van hierdie gawes. Omdat ons wil erken hy alleen is koning. En dit wys ook dat ons nie met hierdie bevestiging nog gawes gee nie. Dit is ook 'n dwaling wat in die kerk al geleef het, om 'n magiese krag aan bevestiging te gee. Die Rooms-Katolieke kerk wat dit 'n sakrament gemaak het, en gesê het, met bevestiging word die gawes gegee in die bevestigingsdaad. Bevestiging is 'n openlike erkenning van dit wat Christus gee in die gemeente. En dis hoe God ons in sy woord leer hoe die verkiesing tot die amp werk. En ons moet nou keurig daarby bly, want as ons eie koppe gaan volg, hoe gaan ons seker wees dat dit Jesus is wat werklik roep? En dit bring ons nou by ons volgende punt. Omdat hy gawes gee, moet ons op hom wag. Vir 'n roeping. Ons wag op hom om gawes te gee, om het openbaar te maak, om my gewillig te maak. Ek wag op hom om die gemeente bewus te maak daarvan. Ek wag op hom om my te roep in die gemeente, deur die gemeente. En ek gaan dit nie op my terme doen nie. Ons werk as diensknegte op die koningse terme. Die 8ste punt. Omdat hy gawes gee, kan geen amptsdraer bo ander gestel word nie. Die artikel gaan
sê nou specifiek oor woordbedienaars. Maar dit geld ook vir die ander ambte. Net Jesus is koning, hy gee gawes aan wie hy wil, na die maat wat hy wil. Daar is daarom niks in die persoon wat het ontvang, wat hom meer waardig maak om met Jesus in gemeenskap te wees, of oor iemand anders te heers, asof hy beter is as daardie persoon nie. Natuurlijk, daar is een gesag wat Jesus gee in die ambte, maar daai gesag is net om te sê, dis wat Jesus sê, die woordbedienaars en die ouderlinge. Ons sien hierdie dwaling vandag, as ons dink predikante het, een of ander VIP access na Jesus toe. Hulle moet eerder kom om vir die sieke te bid, want hulle gaan het beter doen. Jesus gaan eerder na hulle luister. Ons sien het as daar in een gemeente oor mekaar geheers word, nie met Christusse woord nie, maar met mensese woorde. En natuurlijk, Jesus stel ouderling en predikante om aan om te regeer in die gemeente, maar weer eens, hulle regeer met sy woord. Hulle bedien net dit wat hy sê, ons het laatste keer ook gesien. Ons sien het as ouderlinge en predikante kleine groepies maak wat die touwtjies trek in die gemeente. Hulle is besig om stadig en seker te ontken dat Jesus die hoof is van die kerk. Ons sien het as synode besluite of sekere predikante wat voorsitters is by onbybelse strukture as absoluut vastgestel is. En in theorie kan dit nie gebeur in 'n kerk wat waar ons sê ons kerkregering hoe dit werk om uit Jesus se woord nie, maar toch gebeur dit in praktyk. So baie. Ons hou mekaar en ons bind mekaar se gewetens aan synode besluite en predikante se opinies wat nie Jesus se woord is nie. Jesus sê in Matteus 23, daar is baie leraars wat graag deur mense gesien wil word en graag titels wil hoor en die eer wil ontvang, maar het gaan vir hulle net oor hulle eer. En daarom sê hy in Matteus 23 vers 8, maar julle, laat julle nie rabbi noem nie, want een is julle leermeester, Christus, en julle is allemaal broeders. Hierdie sê nie, dat die amptenaars nie eerbiedig moet word nie, en dit bring ons by ons laaste punt, wat die artikel ook onderstreep, omdat hy gawes gee, maar die amptenaars geëer word ter wille van die amp. Ons het laatste keer ook so bietjie daarin geraak. 1 Timoteus 1 Tessalonisense 5 vers 12 en 13 sê: maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei en julle voorgangers in die Here is en julle vermaan en bewys hulle in liefde die hoogste agting ter wille van nie hulle werk nie, ach nie hulle persoon nie, ter wille van hulle werk, hulle amp. Hulle werk is om die woord te bedien, Jesus vir jou te wys. Hulle werk is daardeur Jesus ingestel, so as jy nie die werk wil eer nie, dan eer jy nie vir Jesus nie. En ja, baie keer gaan ons val, en ons gaan nie werk volgens die standaard wat Jesus ingestel het vir ons amp te nie. Maar toch, ter wille van die eer van Christus wat die amp ingestel het, en die gawe gee, en die gesag gee wat in die amp is, moet die persoon en sy amp met respect behandel word. Jesus is absoluut koning oor sy kerk, hy is hoof van die lichaam, en hy gee daarom gawes en ampte. En hy gee verskillende gawes wat allemaal uit hom uitvloei, om eenheid te werk, en sy gemeente op te bou, om hom te eer. En omdat hy gawes gee, moet het op sy manier bevestig word, en moet ons op hom wag om geroep te word. En omdat hy gawes gee, kan amptenaars nie in homself heers,
oor iemand anders nie. Hierdie is 'n groot en 'n gewigtige saak. Jesus het die dood oorwin om vir ons gawes en ampte te gee. Ons moet dit nie kleiner maak as wat dit is nie, en daarom ook met groot versigtigheid werk, soos wat hy in sy woord beveel.